Ek het eendag met 'n baie bekende sakeman hier in Suid-Afrika gepraat en dis nie so lank gelede nie. En hy's baie prominent waar hy praat op business news en daardie tipe van dinge, waar hy vir my gesê het, of ek weet, dat geen land in die wêreld behoort meer as 5 miljoen inwoners te hê nie. Want het hy gesê, dan is lande op hulle gelukkigste. Maar as jy daai som gaan maak, die hoeveelhede lande maal dit met 5 en jy trek dit dan nou af van dit wat hulle sê moet wegval, dan kom jy by presies die regte en dieselfde antwoorde uit. Van 'n bevolking van 9 biljoen mense moet daar 500 miljoen oorbly. Nou, daar is ander syfers ook wat die ronde doen. Ek het hierdie stuk van Jane Goodall, het ek net gister agtermiddag laat opgemerk en besluit dat ek iets daaroor wil sê. Want hierdie 93% van die wêreld wat moet wegval, ons sien, ons hoor van bankers wat gebou word deur die superrykes. Ek het al 'n gesprek daaroor gepraat. Daar is hoeveel wêreldkrisisse al geskep wat sogenaamd die einde van die wêreld gaan beteken. Alles maniere om die mense tot gehoorsaamheid te dwing. Die sogenaamde 15 minute stede waar binne mense moet bly en soos Klaus Schwab gesê het, you will own nothing but you will be happy. En deur volle kontrole toe te pas, inentings, kan hulle besluit watter sektore van mense, as jy 50 raak, dan val jy om, dan gaan jy dood, of hoe hulle dit ook al wil beheer en dit wil hanteer. Maar ons het dit al gesien kom oor die afgelope 3 dekades.